Goeiedag, dames en here. My naam is Lesie te Water. Ek is in graad 5 in Laerskool HM Swart en ek lees 'n uittreksel uit die boek Monsterhare, geskryf deur Jaco Jacobs. "Wat bedoel jy?" vra Theo. Emma draai haar kop skuins en kyk vreemd na hom. "Daardie vrou wat nou net hier in die winkel was, was een van my oupa se kliënte." "Nee?" praat Theo met 'n fluisterstem. Emma knik. Theo huiwer. "Ek het dit nie, dit was my ma se verbeelding nie," sê hy. "Daar het regtig iets vreemds met haar hare gebeur. Een van haar dreadlocks het gelyk soos 'n, jy weet." "'n Slang?" vra Emma. Theo sê liewer niks. Emma kyk in die koffiewinkel rond. "Waar is al jou oupa se goed?" vra sy. Die mooi ou haarsalonstoel en sy skerre en skeermesse en ander skerp goed. "Het julle dit verkoop?" Theo skud sy kop. "Nee, my ma wou daarvan ontslaa raak, maar ek het haar gekeer. Dis buite in die tuinhuisie." "Sal jy my gaan wys?" vra Emma. "Nou goed," sê hy. Die groot mense kom nie eens agter toe hulle by die koffiewinkel uitglip nie, maar Mop is kort op hulle hakke. In die hoek van die tuin is 'n houthuisie. Theo sukkel bietjie om die geroeste skuifslot oop te kry en hy voel rond na die skakelaar en die lig flikker aan. In die hoek van die tuinhuisie staan die haarsalonstoel waarvan Emma gepraat het. Sy stap nader en plons op die stoel neer. "Is jy goed daarmee?" vra sy. Theo frons. "Wat bedoel jy?" "Met hare, man," sê Emma ongeduldig. "Is jy so goed soos jou oupa?" Theo skud sy kop. "Nee, seker nie," erken hy, "maar ek is. Dankie."